Ek het al agtergekom hoe maklik ek op een plek kan wees, maar met my gedagtes is ek iewers anders. Ek sit byvoorbeeld in 'n vergadering, maar ek dink aan die volgende afspraak wat vir my wag. Ek eet saam met mense, maar antwoord so tussenin WhatsApp boodskappe op my foon. Ek luister na iemand, maar in my kop is ek reeds besig om daardie persoon te antwoord. Nou my dag kan so vol raak dat ek eintlik oral is, behalwe in daardie oomblik waar ek eintlik is. En miskien identifiseer jy daarmee. Nou wanneer ek oor Jesus se lewe lees, is dit vir my opvallend. Hy was selde haastig. Mense het dikwels hom onderbreek. Op pad na iemand stap hy weer vir iemand anders raak en sien hy die persoon raak. Byvoorbeeld 'n blinde man kom en roep sy naam. 'n Vrou raak aan sy klere. Kinders hardloop na hom toe en tog kry jy nooit die indruk dat daardie mense vir hom 'n las was nie. Hulle het sy volle aandag altyd gekry. Dit laat my dink aan die woorde van Jesus. Hy sê: "Julle, ek en jy, is sout van hierdie aarde. Julle, ek en jy, is die lig vir die wêreld." Nou sout. Sout verander nie 'n maaltyd omdat dit die hoofbestanddeel is nie. Lig verander nie 'n vertrek omdat dit die meeste spasie na die vertrek opgeneem het nie. Hulle verander alles bloot deur net daar te wees, deel te wees van dit wat daar gebeur. Ek wonder of dit nie ook waar is van die lewe wat ons kan hê saam met Jesus Christus nie. Miskien gaan dit minder daaroor om elke dag iets groots te doen en dalk meer daaroor om werklik net daar te wees, teenwoordig te wees waar ek vandag is, in daardie oomblik. In daardie oomblik by die kollega wat met my praat. By die kliënt wat my hulp nodig het, dalk vir die soveelste keer in die dag. By die student wat my 'n vraag vra en ek dink, hoe kan hy die vraag vra? By die mens wat vanaand saam met my om die tafel sit en eet en kuier. Want miskien is dit juis in daardie gewone oomblikke waar Jesus my leer hoe liefde lyk. Nie indrukwekkend nie, net eg. Is aandagtig. Dis 'n volle teenwoordig wees. En ek wonder, hoe sou my dag verander as ek nie meer probeer om meer dinge in te pas nie, maar die oomblik waarin ek is, daai en wat die Here vir my gee, met my volle aandag teenwoordig te wees en dit voluit te leef. Kom ons vra die Here om ons te help. Liefdevolle God, waar ons vandag saam met U is, leer ons hoe dit kan lyk om lief te wees in die oomblikke waar ons is. In Jesus naam. Amen.